Jy kan vulnerable wees voor jou persoon, dink ek. Ek dink dit is dat jy voel jy het daai veiligheid. Jy weet dat jy voel, okay, hier is my persoon en ek kan met haar deel wie ek is of wat my pla en wat aangaan in my lewe en jou woorde en jou gevoelens en jou wat aangaan is veilig met daai persoon. Ek wil hê sy moet agter my staan en my back en haar vir my wees en nie vir iets anders daar wees nie. Elke liewe mens verdien liefde en ek voel daar is definitief iemand wat 100% by my sal pas en 100% my malligheid sal aanvaar. Ek het vir lank my hart toegebou in mure en dit weggehou van mense af, want ek was bang vir seer kry. In die laaste jaar en 'n half, 2 jaar het ek 'n journey saam met die Here gestap wat ek nooit gedink het ek gaan stap nie. En daai mure is offisieel tot in die grond en afgebreek. Daar's nie eers meer fondasie om op te kan bou nie. So die hart is reg om vorentoe te kan beweeg. Om te weet, weet jy wat, as ek 'n slegte dag het, is hy daar om net dalk weer 'n glimlag op my gesig te sit. Of net te vir jou te sê, hoor, jy's alright, gaan sit daar. Skop jou skoene uit. Ek sal vir jou 'n koeldrankie ingooi vir koffie maak. Net daai iemand wat so bietjie na jou kan kyk. Kyk, in 'n wêreld van amper 8 biljoen mense, dit gee vir mense nogals baie kanse. Die groot ding is maar net om die een te kry wat jy die gelukkigste maak en dan heeltemal te commit. Ek dink 'n vrou soek 'n man wat opreg is en eerlik is en iemand wat tyd maak vir haar. En ek dink dit is baie keer baie meer belangrik as om hierdie groot romantiese dinge te doen. Sy hoef nie vir almal mooi te wees nie. As sy net vir my mooi is, is dit die belangrikste. Ek sê te spesifiek, want ek weet nooit, dalk is die droomvrou anders as wat ek in my kop het. As dit oor 10 jaar is, is dit ook alright. Ek wil nie in 'n verhouding inspring wat verkeerd is nie, want al wat dan gaan gebeur, is iemand gaan seer kry en iemand gaan ongelukkig wees. Daai gevoel is wanneer twee een word. Dis daai gevoel is wanneer jy daai persoon sien en hier is dit, dit borrel hier soos wat hierdie glas nou borrel, borrel dit hier binne in jou. En jy kan dit nie help nie. Daai van, hoorie, as jy nie hier is nie, dan mis ek jou.